kyk gou-gou op die map julle daar by E. Ooh, kontak vir ons. Blank. Merk ons. Hy's net hier so voor. Hy gaan rivier toe. Kan hy rivier toe? Daar sê hy is down, hy is down. Okay. Cool. Nou, daar was 'n ou hier ook gewees. Okay, wat gaan jy doen? Een lig af weer, een van daai Sweedse kakke wat hartseer goedjies. Ja, okay, ek gaan nou onbeweeg kyk en jy nou. Dis rarig. Die Phantom is uit. Ek het hom met 1% gestuur toe ek van af is. Ja, is op my gat. Waylander, waar gaan jy? Ek skiet hier, ek is in AA, dis wat ek doen. Dit was aangaan nie so. Met my kar, ja. Waar is die moeilikheid? Daar rigting. Daar sit jy toe, daar sit jy op. Nee, die een vliegtuig het sy moer gesien.